God is liefde, juich ons harte en bedank wat liefde doen. Goeiemôre aan u elkeen. Hartelijk welkom bij hierdie Sondag voor Kersfeest. Mag die Heere ons deur sy woord en geest voorberei om oprecht Kersfeest te vier tot eer van die drie-enige God. Kom ons let eerstens voor ons begin op die afkondigings. Ons het speciale versoeken voor voorbidding. Lina Kriel, Alet Erasmus, Rita Wolf, Marie Snyman, Emily de Villiers en Quartus Hatting. Ons wil hulle allemaal aan die Heere opdra en vra dat die ook in die gebede vir hulle in die besonder aan die Heere sal opdra. Dan het ons een speciale verjaarsdag, die 26 december, Okkie van Wyk word 81. Ons hartelike gelukwense ook aan Okkie. Dan verjaarsdag vandag, Wim de Wet, Kyle Heath, Willie Hofman, Annette Swart, Jolien van der Walt, François van Wyk, maandag die 21ste, Scheiden Zaiman, dinsdag James Walter Enslin, Ellen Erasmus, Edwin Fouchier, Derek Grobler, Mel Meyer, Paul Smit, Henry van der Jever en Rihanna Viljoen. Dit is nou my beter weter. Woensdag Anton Botes, Doret Nel, Wilna Pretorius, Corneille Rousseau, Nico van der Westhuizen, Kevin van Sail. Donderdag Hermanus Kraus, Rassie Erasmus, Ronel Storm, Blondie Weyer. Vrijdag Elna Tron, Saterdag Johan Adams, Whitey Goosen en Mary Ann Venter. Ons hartelike gelukwense aan allemaal wat verjaar. Ons bid vir julle die Here se rykste seën toe en mag dit een mooi lewensjaar wees. Dan tot ouderlinge is verkies Buk Swart en Gerard Vosloo. Ons hartelike gelukwense aan hulle en ons bid dat die Here ook hulle sal lei in die antwoord wat hulle moet gee. Dan is daar nog bietjie vleis verkope, Sondag na kerk 10 uur, en op aanvraag, jy kan die bestelling by Patrys insit en kom afhaal, jy is baie welkom. Dan baie belangrik, wat jy moet van kennis neem, Kersdag diens, 8 uur hier in die kerk, ons oujaarsdag diens, 6 uur die aand, 18 uur, en dan sal daar as gevolg van die beperkinge wat nou ingestel is, geen diens by die NG Kerk Wes, die oujaarsdag wees, 23:30 nie, as gevolg van die aandklokreel. Ek wil graag hierdie diens begin met die woorde van Jesaja 6 vers 3. Heilig, heilig, heilig is die Heere, heerser oor alle magte. Die hele aarde is vol van sy heerlikheid. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en Jesus Christus ons Heere deur die kragvolle werkinge van die Heilige Gees. Ons thema vanoggend is Kerstyd is tyd vir vasmaak. Maar kom ons bid eers saam. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat ons hierdie wonderlike voorreg het om so te mag saam wees hier in u huis, dat ons Here in u mag glo en dat ons mag weet, u is die lewende God. U is die God van liefde wat die wêreld lief gehad het en die enige gebore seun gestuur het, sodat elkeen wie in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal beerwe.
Dankie Heere, dat ons op hierdie dag, so kort voor Kersfees, U woord mag oopmaak, dit mag oordink, en daaruit die goeie nuus, die blye nuus, mag verneem dat U die God is, wat U kom vastmaak het in hierdie wereld, in U liefde vir die wereld en vir U mense. Wil U dan ook deur U woord met ons praat, in Jesus' naam vra ons dit. Amen. Ek wil graag vir ons lees uit Lukas 2, die eerste 7 verse. In daardie tyd het keizer Augustus 'n dekreet uitgevaardig dat die bevolking van die hele ryk geregistreer moet word. Dit was die eerste volkstelling wat gehou is toe Sirenius prokurator van Syrië was. Almal het gegaan om hulle te laat registreer, elkeen na sy eie dorp. Josef het ook gegaan. Hy het van die dorp Nazareth in Galilea na Judea gegaan, na die stad van David, wat Bethlehem genoem word, omdat hy van die huis en nageslag van David afkomstig was. Hy het saam met sy verloofde Maria, wat swanger was, gegaan om hom te laat registreer. Terwyl hulle daar was, het die tyd aangebreek dat haar kind gebore moes word, en sy het geboorte geskenk aan haar eerste kind, 'n seun. Sy het hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar nie vir hulle plek in die herberg was nie. Tot sover ons skriflesing. Ons lees in die eerste 3 versies, in daardie tyd het keizer Augustus 'n dekreet uitgevaardig dat die bevolking van die hele ryk geregistreer moet word. Dit was die eerste volkstelling wat gehou is toe Sirenius prokurator van Syrië was. Almal het gegaan om hulle te laat registreer, elkeen na sy eie dorp. Kersfees is vasmaaktyd. Ons lees hier in Lukas 2 vers 1 tot 7 hoe dat God hom kom vasmaak het aan hierdie wêreld. Dit word so pragtig geïllustreer met hierdie eerste volkstelling in die tyd van keizer Augustus. 'N Volkstelling was 'n belangrike gebeurtenis, want dit is die manier hoe regerings kan bepaal hoeveel burgers is daar, dan kan hulle hulle beplanning doen, hulle kan gereed maak, hulle kan behoorlik begroot, hulle kan 'n idee kry van die verspreiding landswyd, want hierdie volkstelling was oor die hele ryk. En dan kan daar oordentlike, behoorlike beplanning en regering wees. Wat leer ons uit hierdie eerste volkstelling in keizer Augustus se tyd? Weet jy wat vir my gegryp het hier? Is dat met hierdie volkstelling het God sy soewereiniteit kom vasmaak. Want hierdie volkstelling is nie maar sommer net so nie. Dit is per dekreet, met ander woorde, die keizer van die Romeinse Ryk het 'n dekreet, 'n bevel uitgevaardig, dat mense moet hulle laat tel, en hy neem beheer van hulle lewens. God kom as die skepper van die hemel en die aarde. God kom en hy gebruik hierdie volkstelling, hierdie gebeurtenis om sy soewereiniteit te kom bevestig. Want deur hierdie gebeurtenis
kom vestig hy die koninkryk van God in Jesus Christus. Kom maak hy dit vas. Hy is in beheer, nie sommer maar net een volkstelling nie, maar God wat hom kom verbind tot hierdie wereld. God wat kom sê, ek oefen my mag uit, ek oefen my soewereine gesag uit, deur hierdie keizer en koning Herodes te gebruik, as instrumente in my diens, gaan ek in die wereld kersttyd bring, gaan ek my vir tyd en ewigheid vasmaak aan hierdie gebeurtenis. God maak sy soevereiniteit vas. Die tweede ding wat vir my opval, is God maak hom vas hier aan die tyd. In die tyd van keizer Augustus. Dit is 'n tydsaanduiding. God, die ewige tyd, die ewige, die wat nie gebonde is aan tyd nie, hy is die ewige God, van ewigheid af is hy daar, en tot in ewigheid is hy daar. Hy kom van die ewigheid, en die ewigheid, die tyd hou nooit op nie, maar God kom tydsgebonde, en hy tree toe tot hierdie wereld, met die koms van sy Seun Jesus Christus. Hy bring een element van die tyd in hierdie wereld in. Jesus word die middelpunt van die tyd, van die geskiedenis. Ons praat van voor Christus, en ons praat van na Christus. Ons praat van die koninkryk van God, wat gestalte kom kry het, in die tyd, toe Jesus Christus gebore is. God maak hom vas, en daarom kersttyd is tyd van vasmaak. Herinnering dat God gekom het na hierdie wereld in die tyd. Dit is aanduibaar. Ons weet nie precies hoe, wat is die precieze geboorte van die Here Jesus nie, maar ons weet min of meer, keizer Augustus, 24 voor Christus, tot 6 na Christus. So Christus is gebore, iewers voor die christelike jaartelling plaasgevind het. Maar God kom in die tyd, en hy orden die tyd. En vir ons as mense is tyd so belangrik, ons loop met oorlosies, ons werk op dae, maande, jare, ons wonder oor die tyd, daar is bepaalde geleenthede, en God verbind hom binne hierdie raamwerk, en hy gee inhoud daarvan, hy maak hom vas, hy gee vir ons inhoud in ons lewens, elke dag wat ons leef. Die derde waarheid, God kom maak hom vas in sy liefde. Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wie in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal beerwe. God maak hom vas met die koms van Jesus in sy liefde vir 'n verlore gaande wêreld. Daar is die grappie oor Mike Skutte, wat by geleentheid, toe daar census was, vir die mense gevra het, wat is 'n census? Toe sê hulle, nee, dit is wanneer mense getel word. Toe sê Mike Skutte, nou maar is daar dan iemand weg? God kom maak om vas, om almal wat weggeraak het, die wereld wat weggedwaal het, mense wat van God vervreem is, weer by mekaar te maak, weer saam te bind,
in sy liefde in Jesus Christus. God maak hom vas in sy liefde. En daarom is Kerstyd tyd van vasmaak, tyd van op nuut 'n liefdesverklaring van God. Ek het julle lief. Ek herinner julle aan my liefde in my seun Jesus Christus. Hier is nog 'n waarheid wat vir my hier belangrik is. En dit is dat God hom skriftelik kom vasmaak. Daar word 'n register aangelê. En registers is so belangrik, want daarin word mense se name opgeskryf. Dit gee vir jou identiteitsbewyse. Dit sê so baie wie jy is en wat jy is en hoekom jy hier is. En God kom en daar word in registers al die mense se name opgeskrywe. Ook Josef en Maria. God kom verbind om skriftelik. Hy aanvaar die verantwoordelikheid. Hy laat hierdie diensknegte van hom se name opgeskrywe word as die bewys van sy verbondenheid, van sy liefde vir 'n verlore gaande mensdom. Wonderlike waarheid. God verbind hom skriftelik. Hy gee vir ons sy woord. Hy laat sy woord opteken. Hy gee vir ons sy woord en wat is sy woord? Dit is, die Bybel is God se woord in mense taal. Ons het 'n Bybel. Ons het 'n biblioteek van boeke waarin God vir hom kom vasmaak in sy woord. En hierdie sensus, hierdie opteken is maar net weer 'n bevestiging van dit wat geskrywe is en dit wat nog vorentoe sal geskrywe word om God se liefde te verkondig. God verbind hom daartoe. Dis 'n skriftelike bewys. Ons kan daaraan vashou. God maak hom vas. Skriftelik. Nog 'n waarheid. God laat die name van Josef en Maria inskrywe. Wie Josef en Maria ken, wie die geskiedenis van Josef en Maria ken, weet dat dit wat nou gaan gebeur, dit wat in Bethlehem gaan gebeur, is God in sy soewereiniteit, die God van die skepping, wat kom met 'n herskepping, wat kom met 'n wonderwerk, dat 'n maagd sonder die toedoen van 'n man gebore sou word. Dat die kind wat gebore gaan word, die seun van God is, dat hy die God mens is, waarlik waar God en waarlik waar mens. En dat almal met wie God 'n verbintenis rondom Josef en Maria en uit die geslag van koning Dawid, almal wat 'n verbondenheid en 'n verbintenis met hulle het, dat hulle almal kan deel in hierdie wonderlike skriftelike versekering, blye evangelie nuus, dat Jesus die Here is, die redder, die verlosser, die saligmaker. In Augustus se tyd was die dinge seker ook maar nie altyd so maklik nie. En nou Kerstyd 2020 in 'n deurmekaar wêreld. 'n Wêreld waar COVID wêreldwyd
een tweede vlaag begin het. As daar nou getel en somme gemaakt wordt en geredeneer wordt, is het vandaag. Een mens krijg oor elke nieuwsberig, daar is nou soveel nieuwe gevallen, daar is nou soveel nieuwe sterftes, daar is nou problemen, want daar is die getallen te veel, daar kan die hospitalen niet helpen, nie, daar kan niet gehelp word nie, daar is te veel mensen op die strand. Ons is net bezig om te tel en te beplan en te kyk hierdie golf van COVID-19. En te midde van hierdie tyd kom maak God hom vas en hy sê, moenie bang wees nie. Ek is die almachtige God. Ek is die soevereine God. En miskien, wie weet, miskien het die Here hierdie tyd in die wêreldgeskiedenis Kersfees kom terugvat. Terugvat vir hom. Ons het 'n bietjie weggehou van oral waar ons wou gewees het op Kersdag. En vir ons bietjie by mekaar getrek het in die warmte en die liefde van 'n eenvoudige huis in Bethlehem waar 'n Christuskind gebore is sonder pracht en praal maar warm aan liefde want dit is God se intrede met sy hartlikheid en sy warmte en sy liefde. Hoe berei u voor vir Kersdag? Is u bekommerd, is u gefrustreerd? Kom ons hoor die goeie nuus. Kom ons maak ons vas aan die God wat hom aan ons kom vasmaak het. Ons kan sing, God is liefde, juig ons harte. En ons kan het voluit sing, want God se liefde hou nooit op nie. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, baie dankie vir u wonderlike woord. Here, 'n sensusopname jare, jare, eeuwe gelede, toe u u soevereiniteit kom bevestig het, toe u u almag weer geproklameer het, toe u vir ons in die tyd toegetree het en vir ons die tyd sinvol volgemaak het. Here, ons het vanmôre klompie name gelees van mense wat spesiale voorbinding vra. Wil u in die groot liefde vir hulle toevou en omvorm. Here, ons bid vir hulle wat verjaar, dankie vir nog 'n lewensjaar by hulle lewens gevoeg, wil u vir hulle ook ryklik seën. Dankie Here vir hierdie tyd, wat ons net kan stil word, en wat ons, waar ons ons kan gereed maak, om Kersfees te vier, U naam groot te maak, U naam te verheerlik. En ons bid, Here, graag vir ons land. Ons bid vir die wêreld wat vasgevang is in hierdie pandemie. Ons kan maar net vra, Here, gee dat U naam geheilig sal word en dat U koninkryk sal kom en dat U wil sal geskied. In Jesus se naam vra ons dit. Amen. Ons wil vir u graag 'n oomblikie gee as u sou so voel om 'n bydra te maak. U ken die gebruik van hoe u dit kan doen. Elektronies, SnapScan of as u wil inbetaal op die bankrekening met internetbetaling is u ook baie welkom. Baie dankie. Ontvang dan nou die seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u elkeen. Het liefde
juig ons harte en bedank van liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het